Afrikaans is 'n eeu oud. Afrikaans, my moedertaal. Hier is 'n vlintertjie versreels uit ons soetste taal. Ek kry 'n klein bytelkie. Ek tik hom en hy klink. In elk grashalm se vou blink 'n druppel van dou. O duistere nag, wees goed vir my kind, later wanneer jy haar wakker vind. O Heer, laat hierdie dag heilig word, laat alles val wat pronk en sieraad was. Drie meisies in 'n ry. Toe word my hart so bly, toe kyk ek hulle op en af, toe loop ek maar verby. My nooi is in 'n narkie, my ouma in kaneel. Eenvoud is die vreugde van die lewe. Dis gee neem net wat daar is. Dis 'n graf in die gras. Dis 'n vallende traan. Dis al. Waarom het 'n mens jou volk lief? Omdat jy sy ellende beter ken as die van ander volke. Nkosi Sikelel Afrika. Die alwyse het ons saam geplant. Sien hier die land wat vele volkere dra.